Hallo maats, ons verlang baie na julle hier by Doxa Kids en hoop dat julle by die reels hou, julle maskers dra, sodat ons gezond kan bly en mekaar sommer allemaal vinnig weer kan sien. Ons is in week 2 van ons nuwe reeks, net soos ek. En vandag leer ons dat Godse woord vir ons waag moet gee. Ons teksvers kom met Handelinge 4 vers 29 en dit sê, en nou Here, gee dat ons die woord met waagmoed sal verkondig. Lekker luister! Hallo julle! Ek is so blij om julle weer te sien. Ek moet met julle oor iets praat. Ek weet ek moet altyd waarheid praat, maar ek is een bietjie bang om met Fred te praat, want ek het sy gunsteling beker gebreek. Ek wil nie graag vir hom jok en sê, dit was nie ek nie, maar ek wil nie en hy moet kwaad wees vir my nie. Het dit al met julle gebeur? Oor, so ek is daarom nie die enigste een nie. Sal julle my help om met Fred te gaan praat? Misschien moet ons eers een liedje saam sing, voor ons na Fred toe gaan. Dit laat my altyd beter voel. Loop voor meer die dromen, loop voor meer.
nou sommer baie lekker om so vir Jesus te loof en te prys. Ek weet dat Jesus my ook sal help om die waarheid te praat. Ek is nou gereed om met oom Fred te gaan praat. Hallo oom Fred! O, hallo Artie en Mats. Het julle weer een vraagje vir my? Ek is jammer oom. Ek het om sy breker per ongeluk laat val en breek. Ek wil nie iets sê nie, want ek was bang dat oom baie kwaad gaan wees vir my. O ja, ek het die stikkende beker in die asblik gekry. Ek is bly, jy het nie vir my daar oor gejok nie. Dit het baie waagmoed gekos, om my die waarheid te kom vertel. Ek is trots op jou, Artie. So oom is nie kwaad vir my nie. Dankie oom, maar wat beteken waagmoed? Dit is wanneer jy waag om of iets te doen of te sê, wat jou dalk in die moeilikheid kan laat kom. Soos wanneer jy weet, iemand kan kwaad wees vir jou. Al praat jy die waarheid. O, so as jy nie bang is om die waarheid te praat nie, dan het jy waagmoed. Ja, daar is 'n teksvers wat jy kan leer of selfs kan bid om hiermee te kan help. Dit is in Handelinge 4 vers 29. Dit sê, Here, gee dat ons u woord met waagmoed sal verkondig. Handelinge 4 vers 29. Here, gee dat ons die woord met waagmoed sal verkondig. Ek en die maats gaan dit leer sodat ons dit in ons harte kan hou. Dit is goed so. Daar is 'n Bybelverhaal oor 'n jong meisie wat baie waagmoed gehad het. Julle kan gou daarna gaan kyk. Joepie, dis weer Bible Reference tyd. Die Bybel vertel ons wat God sê en doen, sodat ons God beter kan leer ken. Dit is die storie van God wat mense na sy beeld en gelykenis gemaak het om te regeer oor alles wat hy gemaak het. Alles in die Bybel wys na Jesus en Jesus wys ons die Vader. As ons die Bybel lees, help dit ons om God te ken, mense lief te hê en 'n verskil in ons wêreld te maak. Vandag se Bybelverhaal is in die Ou Testament in die boek 2 Konings hoofstuk 5. 2 Konings is ook deel van die Bybelse geskiedenisboeke wat ons alles vertel oor Israel. Konings vertel ons ook meer oor die konings van daardie tyd. Sommiges was goed en gehoorsaam aan God en ander nie. Die Bybelverhaal gaan oor 'n generaal van Aram wat eintlik Israel se vyande was, maar weens die optrede van 'n baie dapper dogtertjie is hierdie generaal genees. Kom ons kyk na die verhaal. Hallo julle, my naam is Myra. En hierdie is Meisha, ek is Meisha se mama en vandag se story gaan oor 'n baie dapper meisie wat tydens 'n oorlog tussen Israel en Aram gevang is. En sy moes vir die generaal Naaman se vrou gaan werk het as 'n diensmeisie. Wat is 'n generaal? 'N generaal is die hoof van die weermag en ook hy was baie ryk. Die ryk mense in daardie tyd het diensmeisies gehad wat vir hulle gewerk het. Die diensmeisies moes die ryk man se vrou met alles help wat sy wou. As sy dors was, moes sy ietsie van gekryk om te drink. As sy ietsie wou gehad het, moes sy dit gaan haal het. Ons lees net oor haar as die jong meisie in die Bybel. Hulle het seker nooit gevra wat haar naam is nie. Nee, ek dink nie hulle het nie, miskien het hulle nie. Maar sy was altyd op haar plek gereed om te help en sy het in God geglo en toe sy hoor van Naaman se velsiekte, sy verskriklike velsiekte, het sy dadelik geweet wat om te doen. Wat 'n velsiekte was dit? Dit was die velsiekte se naam is melaatsheid en dit was baie seer, veral as iemand aan dit vat, dan is dit verskriklik seer. En die meisie het gesien hoe seer Naaman het en vir die vrou wat sy voor gewerk het gesê, ek wens my Heer kan die profeet ontmoet wat in Samaria woon. Dit het baie waagmoed gekos. Baie, sy moes baie braaf wees om dit te vra, want sy het geweet dat die twee lande groot vyande is en die hele tyd net beklip. Sy baie braaf gewees. Was sy nie bang nie? Nee, ek neem aan sy was nie.
sy het in God geglo en geweet dat die profeet Elisa een man van God is wat hom kan help, wat vir Naaman sy siekte sou kon genees. En Naaman sy vrou toe haar geglo en sy het vir Naaman van die profeet vertel. Naaman het toe die koning van die profeet vertel en die koning stuur toe die dadelike brief aan die koning van Israel om te vra of Naaman genees kan word. Toe die koning van Israel die brief ontvang, het hy kwaad geword. En toe sê hy, hoe kan die koning van Syria verwag dat ek hierdie man moet genees? Dink hy ek is God? Oh, ja, daai koning het weer gedink dat hulle wil net weer bekry. Ja, ek weet. Maar Elisa het na die koning toe gegaan en gesê, stuur die man na my. Ek sal hom wys dat daar 'n profeet van God is in hierdie land. Naaman het toe na Israel toe gegaan en maar Elisa het 'n diensknegt gestuur om vir Naaman te sê dat hy na die Jordaan rivier toe moet gaan. Ja, ek verstaan nie. Hoekom moet hy na die Jordaan rivier toe gaan? Naaman het ook nie verstaan nie. Hy was baie kwaad geweest want hy het gedink Elisa gaan nou vir hom bid, maar toe het hy nie. Elisa se boodskap was dat hy hom 7 keer in die Jordaan rivier moet gaan was. Ek kon dit nie glo nie. Hy wou net huis toe gaan. Sjoe, dis vreemd. Het hy nou huis toe gegaan? Nee, hy het toe nie huis toe gegaan nie, want sy dienaars het toe van oortuig. Hy moet ten minste net probeer. Terwyl hulle in Israel is, moet hy net probeer. En Naaman het toe afgegaan na die Jordaan rivier toe en hy het hom 7 keer in die Jordaan rivier water gewas, net soos Elisa hom gesê het. En net so, op die 7de keer, toe was sy vel so sag soos 'n gesond en gesond soos 'n babietjie sin. Wow, hy sal nie kan wag om sy almal te wys by die huis as sy huis toe gaan en sy vel is gesond nie. Ja, ek het eers na Elisa toe gegaan en vir hom gesê, kyk, nou weet ek dat daar geen ander God is behalwe die God van Israel nie. Wat 'n ongelooflike storie. En om te dink dat dit het begin met 'n klein dogtertjie wie se naam ons nie eers ken nie. Jo, sonder daai dogtertjie sou Naaman nooit gesond geraak het nie. En ook nie God geleer ken het nie, nê? God het daardie dogtertjie gekies sodat hy 'n wonderwerk kan doen en vir almal kan wys wie hy is. En weet jy wat? Hy kan jou ook gebruik om vir ander te vertel wie hy is. Ek wil ook sadap wees en dra wees en vir en Jesus so goed uit vertel. Ja. Sjoe, wat 'n wonderlike storie van 'n meisie wat niemand eers geken het nie en so baie gewaag het. Dit was 'n baie goeie storie. Ja, die jong meisie was nie skaam of bang om te vertel van wat God kan doen nie. Al het niemand waar sy gebly het in God geglo nie. So oom Fred, dit beteken ons kan ook altyd oor Jesus se waarheid praat. Al is ons nog jonk. Ek gaan elke dag die teksvers bid, sodat ek nooit sal bang of skaam wees om vir ander oor Jesus en die waarheid te vertel nie. Maatjies, gaan julle dit saam met my doen? Kom, ons gaan op ons knieë met ons hande gevou en sê die teksvers saam. Handelinge 4 vers 29. Here, gee dat ons u woord met waagmoed sal verkondig. Amen. Dit is baie mooi om almal so te sien met Jesus praat. Jesus wil ons help om elke dag waagmoed te hê. Wanneer jy sien 'n maatjie maak 'n ander maatjie seer, kan jy daai maatjie gaan help of iemand daarvan gaan sê. Ja, en ons kan ook vir 'n maatjie wat lelik praat, sê dat dit nie mooi is om sulke lelike woorde te sê nie. Ja, dit is reg. Mag jy elke dag die waagmoed hê om die waarheid te praat en nie 'n jokstorie te vertel omdat jy bang is dat jy gaan raas kry nie. Baie dankie aan Fred. Ek is ook bly dat ek altyd met Jesus en Fred kan kom praat. Maatjies, kom ons gaan sing nog 'n liedjie saam. I'm gonna run, run, run to his love, love, love. I'm gonna sing, sing, sing to God's Son.
I'm gonna shout, shout, shout the name of Jesus. He is the one I trust. When I'm alone, when I'm afraid, I know that He is with me every day. He's by my side, He hears me when I pray. Jesus, I trust in Him. I'm gonna run, run, run to His love, love, love. I'm gonna sing, sing, sing to God's Son. I'm gonna shout, shout, shout the name of Jesus. He is the geleer het, gaan uit, wees waagmoedig en praat oor Godse woord, selfs as niemand dit wil doen nie. Hou by die reels, dra julle maskers, sodat ons julle weer vinnig kan sien. Mooi bly, bye bye.